Die NGV moet so lank as nodig vasberade teëgestaan word. Sakeliga beskou die Wet op Nasionale Gesondheidsversekering as 'n onaanvaarbare en onverantwoordelike wetsvoorstel. Ons sal die implementering daarvan teenstaan. Ons moedig ondernemings en die publiek aan om hierdie poging tot die nasionalisering van gesondheidsorg en mediese praktisyns teen te staan, waar ook al moontlik. En daarby stel ons voor om ondersteuning te gee aan organisasies wat die NGV met litigasie en andersins teenstaan en wat vryheid in gesondheidsorg bevorder. Die presidentsie se bevordering van hierdie wetsvoorstelle is onverantwoordelik, omdat dit die publiek verkeerde verwagtinge laat skep oor die publieke beskikbaarheid van private gesondheidsorg hulpbronne en ander burgerlike hulpbronne. Sulke verkeerde verwagtinge kan bydra tot die verdere ondergrawing van daardie kultuur van respek vir eiendom wat nodig is vir floreerende samelewings en ekonomieë. Gesonde etiek vereis dat ondernemings en die gemeenskappe wat hulle dien, staatsinmenging teenstaan waar daardie inmenging skadelik en ongeregverdig is, soos duidelik die geval is met die NGV-voorstelle. In sulke gevalle is dit gepas dat ondernemings streef na maksimum haalbare nie-nakoming in hulle eie en die openbare belang. Sakeliga verwelkom die wydverspreide teenkanting teen die wet. Ons beoog om die wet vir so lank as nodig teen te staan en sien uit na samewerking met maatskappye, burgerlike organisasies en ander belanghebbendes totdat die NGV-wet ongedaan gemaak is of kragteloos gestel word.